Goeienaand en welkom by die nuus om 5. Ek is Tini Stevens, weer die hoofnuus. Dit het onder die aandag van die gemeenskap in Robertson gekom dat daar 'n man en 'n vrou gereeld om woorde ruil met mekaar en dat dit nie goed is vir die kinders se ore nie. Die inwoners het die polisie ontbloot en die polisie het dit met hulle eie ore gehoor dat die man sê hy wil nie die vrou hê nie, maar die vrou dring haar op aan dat jy gesê het dat jy lief is vir my en jy vir my sal hou tot die dooddag toe, al is ons nie getroud nie. Die vrou weier dat hierdie man haar moet los. Die polisie het dit ook duidelik gehoor dat die man sê dat hy haar gaan doodmaak. Die polisie het vir haar gesê sy moet nou goed vat en gaan, maar sy het gesê, meneer, al maak hy my dood, hy moet my net begrawe langs sy hokkie daar waar hy bly, maar ontslaag gaan hy nie raak van my nie. Die polisie het gesê dit is nie 'n saak vir die polisie nie, maar hy sal dit deurgee vir die maatskaplike werkster, want daardie vrou het dringend hulp nodig. Die polisie het ook vir die man gevra, wat is die rede dat die vrou jou nie wil los nie? Die man het gesê hy het geen ander, hy het nie 'n rede wat dit is en wat dit kan dink nie, maar die man het ook vir die polisie gesê, meneer, neem dit in ag dat ek wel so gesê het, maar daai tyd was ek onder die invloed van alkohol en sy het my geglo.